ons trek nou al vir 136 dae. Ek kan mos net nie staan nie. Loop soek hy ons. Ek het daai ons met my eie hande groot gemaak. Dis my uithaal as wil in my vaderland gaan soek hom. Hoe verloor my sy os? Sy was gedooi met die assegaai. 8 keer, Thais. 8 keer. Lieve hemel, maar dis 'n groot kever. Hy is ook alleen vanavond. Ja, mense, gaan verby. Gaan net verby. Jy is lief vir my.